Is tyd om weer sportnuus te praat en ons kyk na sokker. Horoya van Guinea het met 2-1 gelyk opgespeel in hulle tuiswedstryd teen Mamelodi Sundowns om te bevestig dat groep C in die Afrika Kampioeneliga 'n 3-klubstryd gaan wees. Verdedigende kampioene Wydad Casablanca van Marokko en Horoya het elkeen 4 punte na 2 rondes, terwyl Sundowns 2 punte het met die top 2 spanne wat kwalifiseer vir die kwarteindronde. Horoya en Wydad moet mekaar nog 2 keer aanpak in die kompetisie, terwyl die 2016 kampioene Sundowns op soek is na 6 punte wanneer hulle te staan kom teen Port of Togo in 'n tuis- en wegwedstryd, met Port of Togo wat nog nie 'n enkele punt aangeteken het tot dusver nie. In cricketnuus, Suid-Afrika se Faf du Plessis het 'n onoorwonne 67 gemoker om te help dat die Chennai Super Kings 'n rekord 7de Indiese Premier Liga eindstryd bereik met 'n opwindende 2-paaltjie oorwinning oor die Sunrisers Hyderabad. Vanaand speel die Kolkata Knight Riders teen die Rajasthan Royals in 'n uitklopwedstryd in Kolkata en die wenner speel aan Vrydag teen die Sunrisers Hyderabad vir 'n plek in die eindstryd.